Welkom terug op Lekker Sports, soos ek beloof het, ons gast vandag, my goeie arm van die Bizhub Highveld Lions in die enigste Hardesvoljoen. Dankie vir jou tyd. Lekker om hier te wees. Voor ons cricket praat, beteken dit dat jy die Lions ondersteun in rugby ook? Definitief. Ek dink as jy daar speel, moet jy definitief deel van hulle wees, maar al van kleins af is dit maar deel van die Lions. So is 'n maklike een vir jou. Ja, daar is nie veel moeilike keuses om geneem te wees daar nie. Laas week het program het ons gepraat oor liefdesoorloë by die huis. Jy weet waar man nie vir een span skree nie en die vrou lief vir 'n ander span. Ek hoor jy het so liefdesoorlog by jou huis ook. Ja, ek sal nie sê 'n liefdesoorlog nie. Ons weet maar waar die hoofpunte lê by die huis. So as sy vir die Bloubulle dans goed dan ondersteun ek haar maar kyk ek sal Lion deur en deur so sy met my ondersteun aangesien sy uit die Bloubul wêreld uitkom hoop ek nou nie sy's 'n Titan nie maar Leo sal ons bly. Nee, dit is mooi. Ons het daar's darm vir die Bulle. Yes, ja. Sy ondersteun hulle in daai opsig. Ja, nee, kyk, na laas week gaan ons nou nie verder daarop praat nie. Ja, ons sal daarom nie daan toe gaan om julle bietjie te verneder nie. Ons praat cricket. Great seisoen Sunfoil reeks. Baie geluk met 'n goeie seisoen. Ja, kyk, dit was 'n lang seisoen gewees. Ek dink dit is sover ons het die rekordpunte gehad vir die beste Sunfoil series wat 'n span al ooit gehad het. Voorheen gehou het die titles. Ek is nie seker op baie nie. Nee, ek weet want julle het dit op julle groot billboard op julle skerm gesit. Ja, nee, ek het gesien. So baie geluk daar aan voor my. So, dit was 'n awesome seisoen. Ek dink elke ou wat gespeel het, daar's baie ouens wat in en uit was uit die span uit en goeters. Maar die ouens wat ingetree het vir die ander spelers het baie goed hulle werk gedoen en hulle take afgehandel wat hulle moes. So alle krediet aan die hele squad wat deel was daarvan. En jy sê trots op jou seisoen. Ja, ek het 'n goeie seisoen gehad. Ek het bietjie gesukkel met besering, 'n rugbesering, maar geseënd gewees en toe teruggekom en net weer aangegaan waar ek opgehou het. So baie bly oor dit. Jou gunsteling wedstryd? Weet daar's 'n wedstryd gewees waar jy 5 gevat het? Sunfoil. Ja. Ja, ek het ek is gelukkig om in 4 van die games 5 balkies te gevat het. So ek dink as dit is maar altyd altyd is dit maar 'n gunsteling game as jy baie balkies kan vat, maar ek dink een wat uitgestaan het was teen die Titans wat ek 7 balkies gevat het in 1 innings. So dit is altyd maar hoogtepunt bly as jy baie balkies in 'n innings vat, maar weer eens as jy dit nie, jy sal dit nie kan doen as jy ouens nie agter die paaltjies die catches vat en sulke goeters nie. So alle krediet gaan maar terug na die span toe en almal wat jou help om dit te kan doen. Kom ons kyk gou-gou vorentoe na die 2015-2016 seisoen vir die Bizhub vir die Lions. Yes. Hoe lyk dit? Ag, praat julle nou al wat doen julle in die aftyd? Kyk, dit is nou golfseisoen. Okay, nee, ek hoor jou. Baie van die ouens speel jy goed? Ja, ek speel hoe kan ons sê I back myself. Is jou voorgee? 'n 9. Okay, nee, dan kan jy sê. So, ons probeer maar nog hier en daar die blok uitkry soos hulle sê die cover driving cricket, maar anders dan gaan dit goed. Terug te kom by die cricket, daar's nog nie veel gesê oor volgende seisoen nie. Ek dink daar's 'n paar ouetjies wat Engeland toe gaan en gaan klap cricket speel daarso in die winter. Maar my doelwit is om hier te bly vir die afseisoen. Okay. Ek werk saam met 'n baie goeie biokineticus Niels Liebel wat by die Springbokke ook betrokke was. Net om bietjie al die swak plekke in die liggaam sterker te kry en reg te kry vir volgende seisoen. So ja, ons kyk maar die ouens kom nou weer in Junie maand bymekaar vir die afseisoen wat begin. So dis nie vreeslik lank af nie. Nee. Maar wie speel beter golf? Die kolvers, die bowlers? Jo, kyk, ek dink die bowlers slaan die bal langer, want daar's bietjie meer aggressie agter dit. Die kolvers rely op timing. So ek dink daar's bietjie meer kontrole as jy dit so stel met die kolver. Wat gou oor die toestand, die staat van plaaslike cricket. Is ons op 'n goeie plek? Het ons die regte ouens wat die kinders die regte tipe van coaching gee? Ja, kyk, definitief. Ek dink ons is een van die sterker lande as dit kom by cricketontwikkeling. Ja. Daar is 'n positiewe voorskou as jy so daarna wil kyk. So definitief daar word baie klinieke gehou vir minder bevoorregte kinders in rurale gebiede en sulke goeters en by privaat skole en reg oor die land word daar heeltyd klinieke gehou om jonger spelers te kan voorberei vir groter cricket eendag. En mense moet dit glo. Wat die volgende wêreldbeker kom.
Dit is definitief zo. Als een mens gaan kyk nou na jong oukies soos Kagiso Rabada. Okay. Hy het baie goed gedoen. Hy het die 119 wêreldbeker gewen. Nou is hy in die planne vir die Protea. So as daar's oukies wat nou standaard 8 is wat dalk heel moontlik in die volgende wêreldbeker kan speel. Ja. So mense moet maar geduld gebruik en die keerders se besluite in ag neem wat hulle en hulle vertrou want hulle weet altyd wat die beste besluit om te neem. So cricket Suid-Afrika is op 'n goeie plek op die oomblik. Ik ben nog altijd vra vir die bowler, vra, wat gaan hier jou kop? Als jy dink jy het 'n goeie bal gebal en hy batsman, hy cover besluit, nee, kyk, ek gaan jou nou in die parkeerarea sit. Kyk, ek dink jy kom op 'n vlak en 'n maturity level wat jy besef en jy aanvaar nou maar, kyk, almal is geldig om 'n goeie hou te slaan, net soos wat jy geldig is om 'n goeie bal te bal. Ja, ja. So ek dink dit kom met daai maturity van gunne batter dit om 'n goeie hou te slaan, want net soos wat hy 'n goeie ou slaan, gaan jy dalk 'n goeie bal volgende ouer om hom uit te kry. Ja, en 'n ja. batter het tog net een kans, maar bowler het dalk bietjie meer kans as net een kans. Maar julle klets met mekaar op die veld. Ja, kyk, wie die gladste mond? Gladste mond. Jong. Wie is die grootste chirper op die veld? Bange wat se spanne jy van praat. Ons praat plaaslik. Plaaslik, kyk, ek sien bang om my woordjie uit te gooi daar nie. So, ons sal nie sê, kyk, gelukkig draai hulle daai stamp mics bietjie af. Maar daar's geen persoonlike daar's geen persoonlike goed wat rondgaan of iets nie. Dis maar dalk van die een ou by ons of wat ek teen gespeel het. Ek gaan nou nie sy naam noem nie. Vertel. Ons was op 'n SA toer gewees en hy het uitgegaan vir 'n nul en ek het hierdie groot blik Pringles vir my gekoop in Australië ten duurste, jy weet mos hoe is die is die pryse daar. En ek het geen kos gehad nie, ek kom van die veld af. En dit was nou die tweede inning, so hy het nou twee scores gehad, het nie baie goed in van sy taak gekwyt het nie. En ek gaan aan my Pringle blik toe, ek maak hom oop en ek sien, my genade, hierdie ding is leeg. En ek sit met die bottel in my hand of die blik in my hand en my roommate kom in en hy sê vir my, I'm so sorry, I had a bit of emotional eating disorders last night after my poor performance. So jy sê maar sulke klein goedjies bring jy maar op vir die ouens en sê hoor jy ons het vir jou hele blik Pringles gekoop is in jou change room, moenie worry nie. As jy uitkom vir nul, daar sou is 'n pak Pringles vir jou. So ag, is maar klein goedjies waar die ouens maar opkom en met mekaar praat en is meer 'n friendly banter. Maar daar is maar tog tye waar die ouens bietjie bikkerig raak met mekaar, maar van die veld was almal weer ou vriende en lag oor in change room en sulke dinge. Laaste vraag, jou toekoms, waar wil jy wees? Jo, kyk, ek wil met behalwe by die Titans. Terug by die Titans. Kyk, dit gaan 'n bietjie 'n tawwe ene wees, maar as jy ek dink my hele hart en alles in my sal ek graag deel van die Protea stelsel wil wees. Ek dink dis waarvoor elke jong ouetjie opgebring word en as jy kleinse of van kleins af word jy opgebring om te sê jy wil jou land verteenwoordig. Dit is my heel eerste doelwit is om my land verteenwoordig. Maak nie saak in watse format dit ook al mag wees nie. Ek dink dit is 'n eer om my Protea badge op jou bors te hê. En ja, ek dink ander dinge val van daar af in plek. Ouens met IPL kontrakte en sulke goeders. Maar die hoofdoel is om natuurlik om jou land verteenwoordig. Wie is jou ikoon? Wie is die beste bowler ooit? Waar ben jy? Die beste bowler ooit. Ek sal sê ek sien myself bietjie in 'n Malcolm Marshall tipe opsig. Ons albei dieselfde bowling style, baie front aan soos hulle sal sê. So ja, ek dink bietjie Malcolm Marshall en sulke goeie. Ek sal like om te sê Wasim Akram as die bal reverse swing, maar ek sal nou nie so ver gaan nie. Maar ja, ek dink as jy 'n goeie rolmodel het om na op te kyk, dit help altyd om bietjie te reflect. Ewen Andrew Flintoff is ook 'n baie goeie voorbeeld vir my. Wel, ek is seker van ons gaan baie meer van jou sien. Baie dankie dat jy kom kuier. Ons baie dankie.